Vanoggend vertel ik jou van Nehemia voor die koning. Nehemia 2 vers 1 tot 10. Mens dra gewoonlik jou gemoedstoestand op jou gezig. Het is maar net natuurlijk. Jy kan echter aanleer om het niet te doen nie, maar eerder vriendelijkheid en liefde uit te straal. Dit doen beslis iets aan die mense wat jy ontmoet, maar het doen ook iets in jou eigen gemoed, zelfs wanneer je te neergedruk voel. Nehemia het sy best probeer om nooit sy bekommernisse te wijzen as hy voor die koning was nie. Die nuus oor Jerusalemse verval was echter net een te veel vir die arme Nehemia, en al het hy ook hoe hard probeer, het die kommer op sy gesig gewys, toe hy daardie dag vir die koning sy wijn moes aangee. Wat fout, Nehemia, ek kan sien dat iets jou pla, is jy siek, jy lyk hartseer. Nehemia sy knie het sommer lam geraak, uit om ijskoud geskrik. Hoe kon hy toelaat dat hy voor die koning sy kommer kon wys? Maar dit was te laat om het te probeer wegsteek. Toe kom hy maar met die hele sak patats na vore en vertel hom van wat in Jerusalem aan die gang was. Nehemia, is daar dalk iets wat jy my wil vra? Skielik sien Nehemia die Here se antwoord op sy ernstige gebed van vroeër. Die Here het 'n groot deur vir waarheid oopgegooi vir hom, en nou moes hy baie vinnig dink. Die koning wou weet wat hy wou hê, en hy moes baie vinnig met albei hande hierdie ding aangryp. Daar was nie nou meer tyd om eers te gaan sit en te beplan oor precies hoe hy die saak moes hanteer nie. Natuurlik sou die regte ding wees om eers te gaan bid oor die saak en om die Here te raadpleeg, maar daarvoor was ook nie nou tyd nie. Dus doen Nehemia die enigste ding wat vir hom reg was. Hy stuur 'n skietgebed op. Op daardie oomblik het Nehemia presies geweet wat om vir die koning te vra. As dit die koning sou behaag, stuur my dan asseblief na Juda toe, sodat ek die stad waar my voorouers se grafte is kan herbou. Deur te praat van sy voorouers se grafte, het hy die koning se simpatie uitgelok, want die Persiese gebruik was om mense wat gesterf het bloot vir die aasdiere te los. Slegs koninklikes het 'n behoorlike begrafnis gekry. Die koning het nie eers teëgestribbel nie. Wanneer gaan jy terug wees? Toen Nehemia die gaping sien, vat hy hom en vra sommer vir briewe aan die goewerneurs, sodat hy sonder moeite kon reis waar hy moes, as ook briewe om hom toestemming te gee om hout te kry uit die koninklike bos vir al die bouwerk. Dan maak Nehemia die opmerking: die koning het die briewe vir my gegee, omdat die goeie hand van my God oor my was. Ons lees dit in Nehemia 2 vers 8. Deur hierdie hele gesprek sien ons hoe dat Nehemia God vertrou in alles. Voordat hy die koning vra om hom te stuur, raadpleeg hy eers die Here, al is dit net in 'n skietgebed. En dan, wanneer alles presies uitwerk volgens plan, gee hy al die eer aan God, want dit is immers die Here wat het so bewerk het. Let wel, dat hy nie verlof vra om te kan gaan nie, maar hy vra die koning om hom te stuur. Hy gaan dus as 'n amptenaar van die koning en daarmee met die koning se gesag. Maar nog meer, die koning het selfs die bevelvoerders van die leer en 'n ruitery saam met hom gestuur om hom by te staan. Vir hoeveel meer kon hy vra? God se voorsiening in alles slaan jou asem skoon weg. Die vraag is,
waarom het alles so vlot verloop? Die koning het nie eers sy versoek bevraagteken nie. Daar is verskeie redes, waarvan die heel belangrikste is, dat Godse hand oor hom was, en dat hy dinge in die guns van Nehemia laat werk het. In die eerste plek was Nehemia een vertrouweling van die koning. Dan was die koning boonop die specifieke dag in een baie goeie bui. Hy het selfs die koningin aan sy sy gehad, so lees ons in vers 6. Dit was slechts toegelaat, wanneer die koning in een gemoedelike stemming was. Was dit bloot toevallig? Beslis nie. Die goeie hand van God was oor hom, vers 8. In die verloop van die verhaal wil ons verwag dat alles verder net seepglad sou verloop. Maar so makkelijk was dit nie, want die bose sou dit nooit toelaat nie. Sanballat uit die dorp Bet-Goron, noordwes van Jerusalem, was die streeksgouverneur van die provincie Samaria. Saam met hom was Gesem, die Arabier en die Ammonitiese ambtenaar Tobia, beslis nie gelukkig toe hulle hoor van die toedrag van sake nie. Hulle het uitgebreide ekonomiese belange gehad in die streek, en die vervalle toestand van Jerusalem het hulle baie goed gepas. Dit het beteken dat hulle nie werklik kompetisie gehad het nie. Sou Jerusalem herstel word en weer finansieel lewensvatbaar word, sou dit vir hulle kompetisie beteken en dit sou hulle winsgrense sny. Dit wou hulle ten alle koste vermy. Van hierdie drie manne sou Nehemia nog baie moeilikheid kon verwag. Dus moes hy sy beplanning uiters versigtig doen. Nehemia het echter geweet dat hy in Godse opdrag optree en dat hy slegs op hom hoef te vertrou. Here, ek staan elke keer in verwondering wanneer ek sien hoe dat u op wonderbaarlike maniere voorsien wanneer alles hopeloos lyk. Dan besef ek net weer eens dat u die almagtige God is. Amen.